Ondanks die dieretuin van verhale. Verwikkelinge is 'n trop leeu's wat beplant, noukeurig jag en hul operasie gedryf deur honger kapperig afhandel. Ondanks 'n slang skielik in die pad die onvoorsiene koperkapel. Blink nes 'n hoepel op sy sy, fyn gealfabet sy gevurkte tong. Ondanks die kameelperd se neerslaat uit die hoogte, doodgeskok deur 'n bliksem. Ondanks God se hier die dubbeltongigheid van die mens, die maniere van troppe. Ondanks die gevroetel van die muur diep in die aarde, die versit van sy poot, van die diep ingedagte olifant en om nie te vergeet van die elegante sprong van die springbok en die prooi, slordig gevreet en bebloed reeds verflenterd in die mik van die luiperd se boom nie. Aan die horing herken jy rooibok. Ondanks die sterfte en arbeid en pyns en elegansie, ondanks dit als, maar by te voeg nog die sweep van vuur en die kil neerhalendheid van haal op 'n laat en koue wintersdag. En ook daarby die omhaal van 'n reënboog, skaamteloos, wydsbeen, heerlik bo oor die voedselketting. En die man van Telkom hoog teen die telefoonpaal in sy overalls, met daarnaast die waantjie met drade en skroewe. En ook kyk die draadspan wat uitwy oor die vlaktes en nog 'n beperking oplê. Voeg daaraan by die helikopter sy neus afgebuig en besliste vaart oor die boonste kamp fyn kam met geweerlope wat by sy oop flanke uitsteek en blaf met die inkantel. Agterna die tydsame Toyota se span wat die lywe swaai en werp sodat spatsels bloed strooi oor die reëlings, die overalls van die werkers, die klippers en stof. En kyk daar, donders hoog byna buite suurstof en sug, sirkel twee arende, losgeval van hul miskraams toe hulle bloed ruik en die helle oorkom en jy weet al klaar hoe beangs luister opgekrul in sy bunker, die skaam itermago en kop ingetrek in sy nes, sit die dik kop en eerbaar arbeidsaam rol die miskryer sy bal in die oneindige strewe waarin iedereen hier gevange is. Nes ook die muurleeu lê en wag, so wag die luisterende vlakte op die reën om genade te bring, en net so wag die ganse luisterende, afwagtende ryk van diere en plante. En die veearts, wat 'n eind weg van die kalwende renosterkoei waak, om aan sy sukkel geboorte te skenk, ook hy wag. Net so ondanks die plaat indringer gras, wat in die een vlei groei van saad wat van 'n besoeker se broekspyp geval het of moontlik aangewaai is deur vyandige winde. Ondanks die gedoente van gediertes en die mens wat elkaar gebelgd probeer oorbie, ondanks die vreterigheid en ambisie, doem die son soggens onbesproke rooi en straal hy oor die dag en sak hy weer saans, val hy nes 'n klip skielik weg, die oogwink van dae wat iedere keer bloederig beëindig word en jou tot verbasing stem dat dinge so nimmer eindigend eindig is. En jy, wanneer jy jou hand voor jou oë hou, net een ding sien. Die natuurlikheid van jou bestemming. En die rede dat jy ondanks nogtans is.